Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 13, 16 tot 22 September. Jaag die vrede na. Ons geheueteksvers vir hierdie week is in Efesiërs 6 vers 16 en 17. Dit lees: Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Ek lees weer. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. Ons bid U asseblief dat U ons sal seën in U woord, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons inskakel vir vandag se les. Ek wil net van hierdie geleentheid gebruik maak om weer eens baie dankie te sê aan elkeen wat die duimpjie op knoppie druk, wat die share knoppie druk en sodoende ons ondersteun om hierdie boodskap te versprei. Ons wil U ook vra vir die van U wat ons finansieel wil ondersteun. Kyk in die beskrywing van die video hieronder. Ons bank besonderhede is daar. Baie dankie vir elkeen van ons wat ons wel ondersteun en baie dankie vir U gebede. Ons kyk vandag na donderdag 21 September om slagveldgebed te beoefen. En ons kyk vandag na Efesiërs 6 vers 18 tot 20 wat lees: Terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges, en vir my, sodat 'n woord my gegee mag word as ek my mond oopmaak, om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek 'n gesant is in ketangs, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos ek moet spreek. Nou, iets wat baie interessant is, as ons dink aan die mense van die antieke tyd, die heidense mense, dink ons hulle was glad nie godsdienstige mense, en het is so verkeerd. Hulle was regtig baie godsdienstige mense gewees, en het was 'n algemene praktyk gewees, om op die antieke slagvelde hulle gode aan te roep, en hulle gode te aanbid. Maar om 'n Bybelse voorbeeld te gebruik, kan ons kyk na Josafat, toe daar drie nasies was, wat Juda aangeval het, en die wat in Jerusalem was, het hy allemaal saam geroep, en ons lees in 2 Korintiërs 20 vers 18, toe buig Josafat hom met die aangezicht na die aarde toe, en die hele Juda en die inwoners van Jerusalem het voor die aangezicht van die Here neergeval, om die Here te aanbid, en natuurlijk het die Here hulle daar verlossing gebring, sonder dat hulle enigszins een wapen eens opgetel het. Prachtige verhaal, gaan lees om gerus, as jy nog nie daarna gekyk het nie. So, gebed vorm 'n integrale deel van die wapenrusting van God. Paulus vra dat daar gebid moet word vir al die heiliges in vers 18. En die kerk sal suksesvol wees teen hierdie stryd van hierdie magte van die duisternis as ons in gebed in kontak met God bly. Paulus vra ook dat daar vir hom moet gebid word in vers 19. Hy sê, sodat 'n woord my gegee mag word as ek my mond oopmaak met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak. Nou, wat is hierdie verborgenheid van die evangelie? Hierdie laaste frase, die verborgenheid van die evangelie, praat ook van Godse ingryping in Christus, om heidene saam met Jode te red, en een nuwe mens te skep. Dit is deel van die verborgenheid van die evangelie. Die vraag, die les vraag, Hersien die volgende oproepe tot gebed in die Nuwe Testament. Watter een inspireer jou die meeste en waarom? Lukas 18 vers 1 tot 8, Filippense 4 vers 6, Kolossense 4 vers 2 en 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18. Lukas 18 vers 1 tot 8 lees ons volg. En hier is 'n getuienis wat Jesus vertel. Ek lees, en hy het ook aan hulle 'n gelykenis vertel met die oog daarop dat 'n mens gedurig moet bid en nie moedeloos word nie, en gesê, Daar was 'n regter in 'n stad wat God nie gevrees en geen mens ontsien het nie. En daar was in daardie stad 'n weduwee en sy het gedurig na hom gekom en gesê, Doen reg aan my teenoor my teepartij. En 'n tyd lank wou hy nie,
Maar daarna het hy by homself gesê, al vrees ek ook God nie, al ontsien ek geen mens nie, toch sal ek, omdat hierdie weduwee my moeite gee, aan haar recht doen, so dat sy nie eindelijk kom en my in my gezicht sla nie. Toe sê die Here, hoor wat die onregverdige regter sê, sal God dan nie recht doen aan sy uitverkorenes wat dag en nacht tot hom roep nie, al is hy ook langmoedig in hulle geval. Ek sê vir julle dat hy gauw aan hulle recht sal doen, maar as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. En dan Filippense 4 vers 6 sê, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles, deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En dan Kolossense 4 vers 2, volhard in die gebed en waak daarin met danksegging. En dan 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot by vers 18, vers 16, wees altyd deur bly. En dan vers 17 is die kortste vers in die Afrikaanse Bybel, bid sonder ophou. Vers 18, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus oor julle. Waarom is dit so belangrik om te volhard in gebed? Want ons is in 'n dreigende geestelike stryd teen 'n slagorde van bonatuurlike vyande. En dit is 'n werklikheid. Opregte volharde gebed bied vir ons 'n geleentheid om versigtig na hierdie beloftes van God te luister, om daaroor bly te wees en God te dank vir die hulpbronne van sy genade. Kom ons volhard in gebed en ons glo in God se beloftes. Hemelse Vader, baie dankie vir die beloftes waarop ons kan staat maak, want ons weet U het reeds oorwin. Wanneer ons in gebed tot U kom, Here, help ons en verseker ons dat U wel luister. Hemelse Heer, dat U wel, wanneer ons volgens U wil bid, dat U hand beweeg. Hemelse Vader, ons het baie keer het ons 'n bietjie bemoediging nodig, ons geloof wat versterk moet word. Ons bid, Here, asseblief, openbaar Uself aan ons en maak ons geloof sterk. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.